Goeiedag. Speciale welkom van myself en van Bart af vir oggend hier vir julle. Dis vir ons lekker dat julle vandag hier by ons is. Nou, ons is vandag speciaal opgewonde, want Stella gaan vandag bietjie tyd met ons spandeer. Nou, Stella is 'n fenomenale musikant. Sy was by ons bazaar gewees, sy het ons tiener worship aand aangebied. Sy is werklik 'n vriend van ons gemeente. Maar voordat ons vandag tyd saam met haar gaan spandeer, gaan ons 'n kers saam aansteek. Nou, in ons gemeente en in baie van ons gemeentehuise het ons die gewoonte om 'n kers saam aan te steek. En dit simboliseer net God se teenwoordigheid by ons. Nou, soos ons weet, simbole dra soveel krag. En ons wil jou werklik uitnooi om 'n kers saam met ons aan te steek. So as daar 'n kers naby is, kry hom gou reg. Of as jy nie nou 'n kers naby het nie, onthou vir volgende week om een reg te hê. Kom ons steek dan nou die kers saam aan. Goeiemôre julle. Dit is vir my so lekker om ook te kan deel wees en saam te kan kuier op hierdie aanlyn diens vanoggend en ek moet sê, dit is daarom een van die voordele nou van hierdie inperking en dit is dat die wêreld so klein geword het met alles wat moontlik is met tegnologie in 2020. So hier is ons nou. Ek wil graag net so ietsiekie deel oor aanbidding in hierdie tyd. Ek glo hierdie situasie waarin ons onsself bevind is eintlik 'n groot uitnodiging van God af na ons toe om ons persoonlike aanbidding te verdiep. Miskien het jy gewoond geraak aan die bymekaar kom van die kerk en die band wat speel en al die tools wat die Here vir ons gegee het om 'n wonderlike belewenis van hom te kan hê. En hier sit jy nou by die huis en ons is allemaal gestroop van al hierdie extras. En eintlik sit jy nou net met jou hart en ek dink dit is presies waar God ons wil hê. As ons kan nou binne toe kyk en ons kan vir onsself vra, maar hoe lyk my aanbidding regtig? En Jesus vertel vir ons hoe hy graag wil hê dit moet wees. Is 'n skrifgedeelte wat julle allemaal baie goed ken, maar ek lees hom in elk geval graag, dis in Johannes 4 van vers 20 af, waar Jesus en die Samaritaanse vrou daar by die put gesels, en sy sê onder andere vir hom, "So tell me this, why do our fathers worship God here on this nearby mountain, but your people teach that Jerusalem is the place where we must worship, which is right?" Jesus responded, "Believe me, dear woman, the time has come when you won't worship the Father on a mountain, nor in Jerusalem, but in your heart." Ek skip 'n versie. "From here on, worshiping the Father will not be a matter of the right place, but with the right heart. For God is a spirit, and he longs to have sincere worshippers who worship and adore him in the realm of the spirit and in truth." Hierdie aanbidding waarvan Jesus praat, is net moontlik as ons vir hom kyk, as ons op hom fokus. Want wanneer ons op hom fokus, dan align ons gedagtes en ons harte wat miskien hier sit met syne. En ek wil jou uitnooi, ons gaan nou in 'n kort tydjie van aanbidding gaan, om vir God te vra, align my hart en my gedagtes met dit wat in u hart en u gedagtes is. Here, kom maak ons net diep bewus van u teenwoordigheid. Net hier waar ons is. Come and expand our hearts so that we can make more space for you, Lord. Turn your eyes upon Jesus, look full in his wonderful face, and the things of the world will grow strangely dim in the light of his glory. Look full in his
His wonderful face, and the things of the earth will grow strangely dim in the light of His glory and grace. What a beautiful name it is! What a beautiful name it is! The name of Jesus Christ, our King. What a beautiful name it is! Nothing compares to this. What a beautiful name it is! The name of Jesus. What a wonderful name it is! What a wonderful name it is! The name of Jesus Christ, our King. What a wonderful name it is! Nothing compares to this. What a wonderful name it is! The name of Jesus. Death could not hold you. The veil tore before you. You silenced the boast of sin and grave. The heavens are roaring, the praise of your glory. For you are raised to life again. You have no rival, you have no equal. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom, yours is the glory, yours is the name above all names. And what a powerful name it is, what a powerful name it is, the name of Jesus Christ, our King. What a powerful name it is, nothing can stand against. What a powerful name it is, the name of Jesus. What a beautiful name it is, the name of Jesus. Kom ons gebruik hierdie oomblik om net in jou eie woorde vir God te sê wat jy van hom beleef het in hierdie oomblik terwyl ons gesing het. Miskien is daar ietsie in jou hart wat jy net weer voor die Here wil kom neerlê. Jou verhouding met jou kinders, of jou verhouding met jou man, of jou finansies. Gebruik dan hierdie oomblik om dit op te doen. Ons vra ook die Here om ons te herinner aan 'n tyd of 'n oomblik waar hy regtig deurgekom het vir jou, en sê net weer vir hom dankie vir dit. Here, U is goed en U is getrou, nou en vir altyd. Kom help ons om te groei en te verdiep in ons aanbidding en om 'n nuwe vryheid te ontdek, sommer net so in ons huise, Here. Kom raak ons aan net hier waar ons nou is en align ons gedagtes en ons harte net met U sin.
Dankie dat ons nie 'n gebou nodig het nie. U het net ons harte nodig. In Jesus naam, amen. Groot deel van ons aanbidding is regtig om net te onthou wat God vir ons gedoen het en om in dankbaarheid te leef. Die Bybel is vol stories en herinneringe van die wonderlike werke wat God vir sy mense gedoen het en ook van sy wonderlike karakter. So kom ons luister ook dan nou so na die skrifgedeelte vir vandag. Johannes 6 vers 1 tot 15. Hierna het Jesus na die oorkant van die see van Galilea toe gegaan, wat ook die see van Tiberias genoem word. 'N Groot klomp mense het agter hom aangekom, omdat hulle die wondertekens gesien het wat hy aan die siekes gedoen het. Jesus het toe teen die berg opgegaan en met sy disippels daar gaan sit. Die Paasfees van die Jode was naby. Toe Jesus rondkyk en sien dat 'n groot klomp mense na hom toe aankom, sê hy vir Filippus, Waar kan ons brood gaan koop, sodat die mense kan eet? Dit het hy net gesê om hom op die proef te stel, want hy het self goed geweet wat hy gaan doen. Filippus antwoord hom toe, 200 mense se dagloon is nie eers genoeg om elkeen van hulle 'n stukkie brood te laat kry nie. 'N Ander disipel, Andreas, die broer van Simon Petrus, sê toe vir hom, Hier is 'n seentjie met 5 garsbrode en 2 vissies, Maar wat is dit vir so baie mense? Toe sê Jesus, laat die mense gaan sit. Daar was baie gras op daardie plek en die mense het gaan sit. Die mans alleen was omtrent 5000. Daarna het Jesus die brood geneem, God daarvoor gedank en dit uitgedeel aan die mense wat daar gesit het en net so ook soveel van die vis as wat hulle wou hê. Nadat die mense versadig was, sê hy vir sy disippels, Maak die stukke by mekaar wat oorgebly het, sodat daar niks verlore gaan nie. Hulle het dit toe by mekaar gemaak. Daar was 12 mandjies vol met die stukke van die 5 garsbrode oorgebly het, nadat die mense klaar geëet het. Toe die mense die wonderteken sien wat Jesus gedoen het, het hulle gesê, Hy is werklik die profeet, die een wat na die wêreld toe moes kom. Toe Jesus merk dat hulle hom met geweld wil koning maak, het hy verder die berg opgegaan, hy alleen. Goeiedag vriende, dit is vir my voorreg om hierdie oomblikke met jou te deel. En ek wil jou gou vra, wanneer laas het jy iets gelees wat iemand van jou skryf? Oor jou, nie vir jou nie, ons allemaal kry vandag of elke dag honderde boodskapies, nee, en ons is nou deel van selgroepies ook, letterlik selgroepies. Baie boodskapies, maar iets wat iemand van jou geskryf het. En toe ek myself die vraag vra en ek dink terug, toe is die eerste ding wat my opkom, rapporte. Ek onthou my opgewondenheid, veral in die laerskool, as ons rapporte gekry het. En dit was nie oor die punte nie. Dit was my klasonderwyser het iets oor my geskryf. Daar het dit baie min, net 2 sinnetjies, maar iets. En ek wou so graag lees, wat het my onderwijzer oor my geskryf, en vriende, ek het toen nog gaan grawe, ja, my ma het ons rapporte gehou, en hier is 'n rapport, Laerskool Labiaans, 1981, ek gaan nou nie vir sê wat te staan, en dan gee ek my ouderdom heeltemal weg, in elk geval, ja, nee, ek gaan nou nie lees hier, want dit is persoonlik, maar, van my, die opgewondenheid. Ek onthou, ek wil net gou iets baie snaaks vertel, terwyl ek nou grawe, toe kom ek op 'n koerantartikelkie, 'n skoolkoerantartikelkie af. En ek kyk en ek sien, hoekom is my ma dit hou, want dit is dan nou die netbalspan. En toe ek omblaai, toe sien ek, okay, skaak, ja, ek het skaak gespeel. En ons wil net die seniorspelers van die eerste span uitsonder, veral 3 leerlinge, Gerard van Rensburg, Bertus Hofman, Anton Hofman, wat baie goed gevaar het. En dan hierdie sinnetjie, en het was vir my net baie, baie snaaks. Ons moet onthou, dat wen nie alles is nie. Partykeer is dit baie belangrik om te leer, dat 'n mens goed kan verloor. Nou, ons het goed verloor, ek onthou toe nou, maar dit was net baie snaaks. Maar in elk geval, wanneer laas het jy iets gelees, wat iemand van jou geskryf het? Miskien is school nou die verkeerde ding vir jou, om aan te dink, dit gaan nie werk nie, maar miskien het jy al aansoek gedoen vir 'n werk, en iemand het 'n aanbevelingsbrief geskryf. En ek weet jou, jy het dit gelees, want jy wil weet, wat het die persoon van my geskryf? Vir alles het iemand is vir wie jy
respect het, nee. Marius vertel in die week van een groep matrix wat gevra het dat een groep oud-leerlinge iets skryf oor die school, van die school en van die onderwijzers. En hulle toe al die wat oud-leerlinge geskryf het, saamgesit en gepubliseer. En die geweldige impak wat dit op die school gemaakt het. Dit het die gees van die school verander, dit het dit gelig. Dit wat mense van mense skryf, is krachtig. Wanneer laas het jy iets gelees, wat iemand van jou skryf? Nou, ons is bezig met die reeks oor Johannes, die evangelie van Johannes, waar hy Jesus' lewe oor skryf. En Johannes skryf oor hoekom hy hierdie boek skryf. In Johannes 20 vers 30 en 31, nog baie ander tekens, het Jesus voor sy disciples gedoen. Dis nou Johannes, hy was een van die eerste disciples, wat in hierdie boek nie beskrywe is nie. Maar hierdie tekens is beskrywe dat jylle kan glo dat Jesus die Christus is, die Seun van God, en dat jylle deur te glo die lewe kan hê in sy naam. Nou, as jy nou nie die laaste paar weke deel was van die reeks nie, Johannes beskryf net 7 tekens. Hy nommer die eerste 2, sodat jy self verder kan tel, sodat wanneer jy by die kruis kom, weet jy is by nommer 7. Is amper soos 'n skattejag met leidrade. Elke teken is 'n leidraad. En wat wil hy jou nooi om te ontdek? Hy skryf hierso, sodat jy Jesus kan ontdek, wie Jesus is. Maar wanneer jy Jesus ontdek, ontdek jy die lewe. Dis hoekom hy vir jou skryf en vir my. Vir ons wat glo, dat ons die lewe kan hê in die naam van Jesus. Maar hy skryf nie net vir ons, hy skryf van ons. En ek wil gou so 'n bietjie oor dit praat. Johannes se boek is baie persoonlik. Jy sal het sien as jy het vergelyk met die ander, Matteus, Markus, Lukas. Johannes is baie persoonlik. Daar's allerhande persoonlike interaksie met karakters, tussen Jesus en karakters. Byvoorbeeld met die opstanding, as Maria huil, want sy dink Jesus se liggaam is gesteel, dan verskyn Jesus aan haar en hy noem haar op haar Hebreeuse naam, Miriam. Thomas, Johannes is die een wat vertel van Thomas wat nie daar was toe Jesus gewys het hy lewe nie en Thomas wat gesê het ek glo nie, as ek nie my hand in die wonde insteek nie, glo ek nie. En dan verskyn Jesus en dan kan hy sy hand insteek en hy kan sien en hy kan glo. Johannes is die een wat vertel van Petrus wat by die vuur sit en Jesus wat hom 3 keer vra het jy my lief, omdat Petrus 3 keer vir Jesus by 'n vuur verloon het, gesê het ek ken hom nie. In hierdie verhaal wat ons nou geluister het, Johannes is die een wat vertel van Filippus, wat met Jesus praat. Jesus vra hom, waar gaan ons kos kry vir al die mense? En Filippus sê, al het ons 6 maande se pay, ons gaan nie kan nie. Johannes is die een wat vertel van Andreas en 'n seentjie, wie sy naam hy nou nie noem nie. Andreas wat na Jesus toe kom en die seentjie bring en die broodjies en die visies. Persoonlik. So dit maak sin dat Johannes, as hy dink aan jou en my wat later gaan glo, ook persoonlik raak met ons. Maar hier is waar Johannes dit alles gekry het. Hy het dit by Jesus gekry. Want toe Jesus bid vir sy disciples, Johannes skryf in Johannes 17, hy bid vir sy disciples, toe bid Jesus, ek bid nie net vir hulle nie, maar vir die wat deur hulle woorde in my sal glo. Dis ek en jy. Ons het woorde gehoor van daai disciples, van Johannes en Matteus, van hulle af het ons woorde gehoor. Ons glo in Jesus. Dis hoekom Johannes van ons skryf, want hy het dit by Jesus gekry. Hy skryf nie net vir ons nie. Hy skryf van ons. Dis asof Johannes, ja, hy vertel die groot story van God en sy skepping. Dis hoe sy boek begin. In die begin was die woord was by God, die woord was God, alles het deur hom ontstaan. Maar dis asof hy die groot drama van God op so 'n manier vertel, dat ek en jy sal besef, hierdie groot drama het individuele, unieke rolspelers nodig. 'N Filippus, 'n Andreas, jy en ek. Een van my gunsteling aanhalings as dit kom by God se groot story, en by jou en my is van Stephen Shoemaker, en 'n ou met 'n fan so Shoemaker, hy kan iets sê oor stories. Our lives must find their place in some greater story, or they will find their place in some lesser story. Waar vind jy jou plek? Waar vind jy uit van jou? En Johannes nooi jou. Oh, hy skryf nie net vir jou nie, hy skryf ook van jou. En vriende, dis hoekom ons die reeks so doen. Jy lees self in die week.
jy maak ontdekkings, jy gesels met ander mense, ons werk na sondag toe, en ons sluit een weekse reis met een teken af, en ons gaan in een nieuwe week in, want is jy wat moet ontdek, want Johannes skryf van jou. Nou vandag wil ek iets doen wat ek gesê het ek nie gaan doen nie. Ek wil iets deel van my ontdekking van die week. En dit is, daar was 5000 mans. 5000 broodwinners. Hulle het nie werk. Hulle kom in die middel van die week na Jesus toe. Hulle kom nie met maantjies, ons gaan op piknik hou nie. Hulle kom met niks, want hulle het niks. Moeilike tye. In die moeilike tye is Jesus die een wat Filippus toets. Hy stel hom op die proef. Toets. Moeilike tye. Hoekom ek dit wil deel is, dit voel vir my, soos Mark Twain sê, history never repeats itself, but sometimes it rhymes. Dit voel vir my, ons is in sulke tye. Toets. En baie keer hoor ons die toets as, rapport, nee, ek gaan dop, of gaan ek deurkom. Dis nie so'n woordjie nie, dis 'n metallurgiese woordjie, wat beteken, daar is 'n kostbare metaal, wat gesuiver moet word. Petrus skryf baie jare later, en miskien het hy en Filippus gepraat oor Jesus' toets. Petrus skryf, julle geloof wat kostbaarder is as goud, word in moeilike tye beproef. En ek wil jou gaan uitnooi om met hierdie gedagte een bietjie te luister na 'n videoklip oor hoe toetsing, beproeving, suiwering werk, en om dan te dink aan dit wat in jou en in my lewe aan die gang is op hierdie oomblik. The lots of precious metals are weighed and tabulated, then the lots are combined with flux, which looks a lot like you're actually making matters worse by pouring a bunch of dirty sand in with the metal, but it's actually a very important ingredient. This flux and the impure metal is placed in a vessel called a crucible. This is made from material that can take the heat better than the material inside it. So the crucible is then put into a melting furnace that transforms the metal and flux into a molten material, usually within 30 to 45 minutes. The crucible is then removed and the molten material is poured into a mold, sometimes shaped like a brick or other times like an inverted cone. Especially when they use a lot of flux in the cone-shaped mold, the flux fuses with the undesired matter to form a slag that is lighter than the precious metals. The slag naturally floats to the top of the mold, leaving a pure button of metal below. You can then easily separate the metal button from the slag. Once the whole lot has been melted and sampled, it's then remelted and recooled into grains about the size of BBs in order to speed up the extraction process. The grains are then placed into a mantle where an acid solution is used to dissolve the metals into a liquid form. Once the metals are fully dissolved, chemists use other substances to induce reactions that extract the exact metal they are looking for. The results are that you end up with an absolutely pure piece of gold, silver, platinum or palladium. So hoor mooi, dis omdat daar iets kosbaar aan jou lewe is, dat daar 'n toetsing is. Jou geloof is soos goud. Daar's 'n gewig. Ek weet nie of jy kan onthou nie, in die eerste teken het Johannes die woordjie heerlikheid gebruik. Nou een van die konnotasies aan die Hebreëse woordjie vir heerlikheid is gewig. Daar's 'n gewig aan jou lewe. En daarom is daar 'n suiweringsproses. Dis nie 'n diskwalifiseer nie, dis nie 'n dop nie, dis 'n suiwering. God wil hê jou lewe moet tel, dit moet 'n gewig hê. Wat is die eerste ding wat Johannes van my en van jou skryf in Johannes 1 vers 12? Aan almal wat Jesus aangeneem het, aan hulle het hy die mag gegee om kinders van God te wees. Daar's 'n mag, daar's 'n gewig aan jou lewe. God wil hê jou lewe moet tel. En daarom is daar 'n suiweringsproses. Ek wil jy moet nou kort videoklip luister, nog ene, en dan gaan daar nog ene wees. En hierdie videoklip praat oor die werk van die Heilige Gees, en hier is hoekom ek wil jy moet daarna luister. Want as Johannes skryf oor hoe gee Jesus vir ons mag, is dit deur die Heilige Gees. So kom ons luister na die videoklip, en jy gaan mooi moet luister, want die man praat Engels, en hy praat vinnig, en wat jy sê kan, wat hy sê, kan jy eintlik oor en oor na luister. So, dis wonderlik van hierdie medium nou, nee, jy kan môre weer luister, en oor môre, en die dag gaan na, maar ek wil hê jy moet dit hoor, hoe die hele Bybel praat oor die werk van die Heilige Gees.
The point of Christianity is that the Spirit both calls people to be Jesus followers and then energizes them to be shaped by Jesus and to be following him. And the way that the New Testament talks about this goes right back into the very start of the Old Testament, creation itself, when the Spirit of God, the wind of God, it's actually the same word, spirit and wind, the Spirit of God is moving over the face of the waters, so that the Spirit is active in creation itself. And then the Spirit is active in all kinds of spheres of life, but particularly to call and commission special people like prophets and kings for special tasks. But then there are prophecies which say that in the last days, God will pour out his Spirit on all flesh. And on the day of Pentecost, Peter in his sermon in Acts 2 says that's precisely what's happening now, that it isn't just one or two individuals among God's people. It's all those who are called by God, who are caught up in this new movement, who are called to be God's people indeed, not just as following him distantly, but inhabited by and animated by his breath. So that just as in the first chapter of Acts, heaven and earth are joined together by the person of Jesus, who goes from earth to heaven, so in the second chapter of Acts, the Holy Spirit comes from heaven to earth, again joining heaven and earth, so that with Jesus and the Spirit, the two spheres of God's good creation are joined together forever. Nou wil ek jou uitnooi om te luister hoe hierdie man praat oor hoe Johannes praat oor die werk van die Heilige Gees en Jesus. En jy moet fyn luister, want in die middel van hierdie stukkie gaan hy vertel wat Johannes van jou en van my sê as Jesus praat oor mense wat in hom glo. Want dit is hoe Johannes van ons praat. Almal wat hom aangeneem het, almal wat in hom glo, dis ek en jy. Hy skryf van ons. Luister gou mooi oor hoe die man nou oor Jesus en die Heilige Gees in Johannes praat. One of the fascinating things about the Gospels is that the Spirit is mentioned only rarely. But Jesus himself is equipped by the Spirit in his baptism in the Jordan, and then it says that he is the one who is in turn going to baptize others with the Spirit. So Jesus is the one who receives the Spirit in full measure and then gives it to all his followers so that they can be imitators of him, followers of him, representatives of him, doing his work in the world. And indeed, John says at one point that Jesus, referring back to the great prophecy at the end of the book of Ezekiel, said, if anyone is thirsty, they should come to him and drink, because the one who believed in him, as the scripture said, out of that person's heart would flow rivers of living water. And John said he was talking about the Spirit which would be given when Jesus was glorified. In other words, when Jesus was lifted up on the cross so that his glory and love was visible for all to see. Then, because the powers of evil were defeated by that action, the Spirit could now come not only to inhabit people, but to flow through them and out into the world. But then in John chapter 20, after Jesus has been raised from the dead, he meets his followers in the upper room, and he says, peace be with you. As the Father sent me, so I send you. And he breathes on them. It's like a new creation. And he says, now you are to go into all the world. In other words, the Spirit enables the church to be for the world what Jesus was for Israel. There is a whole world of commissioning, of new tasks there, waiting for us to discover, waiting for us to be re-energized for them. And that is the work of the Spirit, bringing new creation about in the present, ahead of the time when, again by the same Spirit, God will complete that work of new creation in the ultimate future. So, vriende, die tricky deel is dit. Baie van wat Johannes oor ons sê, is ons nie eens bewus van in ons eie lewens nie. Ons kan miskien selfs met hom stry. Dit kan nie so wees, ek sien nie mag nie, ek sien nie dat God my in die wêreld uitstuur, ek voel baie keer nie eens vol van die Heilige Gees nie. En dis deel van hierdie ontdekkingsreis. Onthou, ons het verlede week gepraat oor luistervlakke. Ons kan so luister dat ons net hoor dit wat ons in elk geval dink. Of ons kan na nuwe data luister, aan almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee. Ons kan dit waag om na ander mense te luister. Wat hoor hulle? Wat het Johannes oor jou gehoor? Al het jy nog nie gelewe nie, omdat hy Jesus so goed geken het, het hy iets oor jou lewe gehoor.
is jy bereid om te waag, om na Johannes te luister, eerder as net na jouself. En dan die vierde vlak, skeppende luister, waar ons uitkom, hoe het hy nou gesê, new tasks, waar ons uitkom by nuwe moontlikhede. Ek bid, hierdie is hoekom hierdie reeks vir my so belangrik is, ons doen dit tot by Pinkstersondag, ek bid, dat God sy kerk sal vul, want ek glo daar was geleenthede in hierdie wêreld om 'n verskil te maak, om vir mense hoop te gee, maar ons gaan dit nie uit ons self uitkry nie, dit gaan wees deur God se werk, sy gees in ons, en daarvoor bid ek. Maar, jy gaan moet luister, ek gaan moet luister, en gaan moet wil ontdek, wat sê Johannes oor ons, van ons al verskil dit met wat ons dink. En ons gaan moet begin glo. Owen McManus is 'n skrywer waarna ek graag, wat ek graag lees en graag na luister, en hy sê, "The world is shaping history, while the Christians are waiting for permission." Miskien is dit nou die tyd, dat ek en jy besef, hierdie Skepper God, het sy Skeppergees in ons geplaas, sodat ons 'n verskil kan maak in hierdie wêreld. Ek wil jou uitnooi om nou met groot oortuiging saam met my te bid. Here God, U is die Skepper. Here Jesus, U is die Woord van God. Deur U het alles ontstaan wat ontstaan het. U gee vir ons U Gees. Here, dit is vir ons groot om daaraan te dink, maar tegelijkertijd laat het ons klein voel. Ons het U so nodig. Baie keer is dit wat ons van onsself dink, dit wat ons van U dink, van die wêreld dink, anders as dit wat ons lees van U disippels en van dit wat hulle oor ons sê. Help ons, Here. Help ons in die naam van Jesus om te weet dat ons lewens vir U kosbaar is. In hierdie tyd van beproeving en toetsing, help ons, Here, om te werk met dit wat na die oppervlakte toe kom, dat U dit uit ons lewens kan uithaal, want dis nie 'n diskwalifiseer dit wat opkom nie, dis nie 'n toetsdop nie, dit is juis U wat aan die werk is, omdat ons lewens vir U kosbaar is. En daarom bid ons vir mekaar, vir hierdie week wat voorlê, vir elke stilte tyd, elke gesprek, elke oordenking, vul ons met U Gees, soos U beloof het, daai strome van lewende water, dat dit in ons sal invloei, sodat ook deur ons na die wêreld toe kan vloei. En dit bid ons vir U hele kerk, reg oor hierdie wêreld, vul ons met U Gees in die naam van Jesus. En so bid ons dan ook in Jesus se naam vir ons wêreld, vir ons kontinent, vir ons land, vir ons streek. Here, hou U hand oor ons land. Red ons mense, laat U koninkryk kom, bring genesing, bring voorsiening, in die naam van Jesus, U is dieselfde gister en vandag en tot in ewigheid. U is koning en ons bid die dinge in Jesus se naam, want aan U behoort die koninkryk, aan U behoort die mag en aan U behoort die heerlikheid, tot in ewigheid. Amen. Vriende, ek wil baie graag die seën van die Here oor elkeen van ons uitspreek. Net voor ek dit doen, kan ek jou aanmoedig vir ons daaglikse stilte tyd en ook ons gesonde koneksiegroep gesprekke, want dis hier waar ons self persoonlik ontdekkings maak. Stoor ons WhatsApp nommer op jou selfoon, stuur vir ons jou naam en ons kan hierdie inligting by jou uitkry. Ons Vida Kids materiaal sluit ook aan by ons reis deur Johannes en dit is iets wat julle as gesinne kan saam doen. En dan moedig ek jou ook aan, ons het vanoggend geraak aan die toetsing, die moeilike tye waarin ons lewe en ons dagstukkies wat ons elke dag uitstuur, help ook hiermee. Daarvoor het jy ook net nodig om ons WhatsApp nommer te stoor en jou naam na ons toe te stuur. Dankie ook vir finansiële offergawes wat nog steeds getrou gegee word. Onthou, dit wat jy gee, stel ons as 'n gemeente in staat om te doen wat ons doen. En miskien is daar van ons wat nou nie meer kan gee wat ons gewoonlik gegee het nie, miskien is daar vir ons wat nou
meer kan gee as wat ons gewoonlik gegee het, wat jou situasie ook al is, mag die Here jou ook in dit lei. Vriende, dan is hier 'n paar vrae waaroor jy en jou koneksiegroep kan gesels, en dan gaan ek vir ons die seën van die Here uitspreek. Wat het vir jou uitgestaan uit vanoggend se aanlyn belewenis? Hoe laat het jou voel as jy hoor dat Jesus aan jou mag gee? Wat sal jy uit vandag se belewenis wil saamvat vir die week wat voorlê? Kom ons ontvang die seën van die Here. En nou mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees met elkeen van ons bly in hierdie week, in Jesus se naam. Amen.